Here, Matteus 7 vers 7, sê die woord van die Here vir ons, ek wil met julle praat vanoggend oor klop, vra en soek en klop. Ek gaan 'n bietjie meer fokus vandag oor klop. Hoe dit is om te klop voor die Here. Baie van ons weet om te klop, want dit is 3 vlakke van gebed. Nou, dis nie net 1 vlak van gebed nie, om te vra en te soek en te klop nie. Baie keer dink ons is 1 faset van gebed, maar dit is meer as dit. Here het my 'n bietjie toe ons donderdag aand gepraat het oor die aspek van bid, gebede, toe werk die Here in my gees op en ek moet julle praat volgens oor hoe klop jy? Hoe klop jy en ontvang jy van die Here af? Baie mense vra net, dit is by 'n vlak van vra, Here, ek vra U, maar weet nooit om te soek nie of om te klop nie. En die Here gaan ons help om te weet, hoe is dit om werklik te soek en te klop, nie net te bly by vra nie. Baie mense wat nooit soek nie, is mense wat nooit eintlik van vra ontslaag geraak het in hulle lewens nie. Hulle vra altyd, maar kom nooit na 'n plek van klop uit. Ek gaan 'n bietjie verder verduidelik, wat bedoel die Here daardeur? Hoe om te klop, hoe om te vra, om te soek. Die Here sê vir ons, vra en jy sal kry. Nou, vra, hy sê in die woord Matteus 7 vers 7, vra en vir julle sal gegee word. Soek en julle sal vind. Klop en vir jou sal oopgemaak word. Halleluja. Amen. En daar's baie dinge wat ons oor vra. Die Here sê, vra my met gebede en met smeking in Filippense 4 en met danksegging. En dan sê die Here, die vrede van God, alle verstand te bowe gaan sy jou gedagtes en jou sinne oorwin en beheer in Christus Jesus. So Filippense 4 verklaar vir ons, vra met gebede en met smekinge. En Jesus het ook op hierdie aarde, het hy ook met gebede en met smekinge vir die Vader gekom. En het altyd die Vader gevra aangaande dinge. Hy het vir die Vader gebid, Vader, verheerlik U naam. Die Vader sê op 'n stadium, ek het dit verheerlik en ek gaan dit weer verheerlik. Toe hulle die donderslag hoor en toe sê iemand, dis 'n engel. Toe sê iemand, dit is gedruis, dit is 'n wind. Iemand sê dis 'n wind, iemand sê dis 'n engel. 'n Ander persoon sê dit is God se stem. Jesus sê self, die Vader praat met my. Toe hulle dit hoor, toe hulle by die Here staan. So baie mense ondervind baie dinge geestelik op ander vlakke. Jy kan dalk 'n wind hoor, maar dis eintlik 'n Engelse stem. Jy dalk 'n Engelse stem hoor, maar dis eintlik die Vader wat praat met jou, So ons verskillende vlakke in die geestelike wêreld waar ons baie kere nie ondervind wat werklik aangaan nie, maar ons onsself instel en daarin stel en vestig om werklik te klop en te ontvang wat binne in die huis vir jou verborge is. Halleluja. Amen. Bietjie kyk daarna vanoggend hierdie woord van die Here. Want hy sê, kom, vra en jy sal kry. Soek en jy sal vind. Klop en vir julle sal oopgemaak word. Dit sal. Hy sê elke keer, dit sal. Wat het jy nodig om te vra? 'n mond. Amen. 'n mond om te vra as jy 'n pa toe kom. Jy gaan nie staan. Jy moet vra, jy moet jou mond oopmaak en vra. Dan om te soek het jy wat nodig, jou oor. Jy soek en jy kyk, as jy wil klop, wat het jy nodig, jou hand. So mag jy elke mond aanraak vanoggend, elke oog aanraak en elke hand aanraak. Halleluja, amen. Om te soek en te vra en te klop. En hierop sê jy moet kom by klop in jou lewe, waar jy werklik klop en alles word oopgemaak vir jou. Hoe dit sê hy verder, Matteus 7 vers 8, want elke wat vra ontvang, en hy wat soek vind, en vir wat klop sal oopgemaak word. Of watter mens daar onder julle, wat as sy seun wat brood vra om 'n klip sal gee. En as hy 'n vis vra om 'n slang sal gee. As jy wat sleg is, dan weet hoe goeie gawes en hulle kinders te gee, wat in meer sal die Vader in die hemel is, goeie dinge gee aan die wat hom bid. Nie die wat hom vra nie, die wat hom bid. Bid behels, wat? Wat behels bid? Vra, soek en klop. Amen. Bid behels, vra, soek en klop. Dit is bid. Prys Jesus se naam. Amen. So ons kyk 'n bietjie, wanneer ons vra, hoe vra ons? Wanneer ons kom voor die Vader, hoe vra ons? Ek gaan 'n bietjie kortliks praat oor vra en dan oor soek en dan oor klop. Ons kyk, wat doen ons as vra? Jy kan ook vrae stel aan my vanoggend. Wie het 'n vraag oor vra? Wie het 'n vraag oor vra? Enigiemand? Hoe bid ons byvoorbeeld? Hoe vra ons? Amen. Mikie het seker 'n lysie daar weer. Maar die Here sê vir ons vra en hoe vra ons? Jesus sê in die boek van Johannes sê vir ons, as jy dan bid, as jy die Vader enigiets vra in my naam, sal hy dit vir julle doen. So hoe bid ons? Vader, ek kom na U toe in die naam van Jesus.
En ek vra U Vader, in die naam van Jesus, die naam by elke naam, Vader, Here, gee vir my uit die skaapkamers. Here, wees my genadig. Vader, ek vra U vir genade. Ek vra U vir voorsiening. Ek vra U Vader, in Jesus naam. Nie Jesus in die naam van die Vader nie. Vader, in die naam van Jesus kom ek na U toe. Vader, ek aanbid U in die naam van Jesus. Die Here stel U voor aan 'n Vader. Amen. Jy is gekom om jou voor te stel aan 'n Vader, nie om jou as 'n weeskind te laat op die aarde nie, maar jy het 'n Vader waarmee jy kan identifiseer, wat jy kan instap enige tyd en omgaande dinge vra in jou lewe, nou. 'n Vader wat perfek is in liefde, 'n Vader wat El Shaddai is, Elohim is, nou. Hy is Jehovah Makadeshkim, hy is Jehovah Shammah, hy is Jehovah Rafi, Jehovah Rafa. Daar is baie name van die Here, van die Vader, nou. Dit beteken alles geregtigheid, voorsiening. Dit beteken die Here jou genesing, die Here jou voorsiening. El Shaddai, Elohim, nou. Al die name is die Vader se name. Jesus kom en stel dit voor aan die Vader, halleluja. En hy sê hierdie Vader moet jy vra my naam. En as jy hom vra my naam, gaan die Vader vir jou alles gee wat jy nodig het. So vra ons. Maar as 'n ander aspek van soek, nou. As kyk na soek volgende net vinnig, kortliks, soek is wat? Soek is 'n voorbeeld daarvan soek, is wanneer Elia stap met 'n mantel op sy skouers. Hier kom Elisa agter hom aan. Elisa sê, ek wil 'n dubbel porsie hê van daardie mantel. Hy soek dit. En Elia sê vir hom, hoorie Elisa, jy pla my. Jy pla my, irriteer my. Asseblief gaan weg van my af, gaan terug huis toe. En Elisa sê, ek gaan nie totdat ek daai mantel het nie. Ek gaan nie jou los nie, ek gaan nie weg nie totdat ek het wat jy dra nie. Dit is soek. Amen. Hy was ongehoorsaam met die bevel van Elia. Elia kom en sê vir hom, hoorie, gaan huis toe. Jy pla my. Jy sê soos 'n nonsens vir my. Ek wil nie jou hier by my hê nie. Ek moet dinge gaan doen vir die Here. Amen. Maar Elisa sê nee, ek moet hê wat jy het. Ek moet in dit instap. Ek wil indruk in wat jy het. Ek wil dit hê met alles in my lewe. Dit is soek. Wanneer jy soek en nie ophou nie. Wanneer jy vra, jy gevra het en sê, Here, baie dankie, jy gee my uit die skaapkamers, jy help my, jy seën my, Here. Is daar 'n ander aspek waar jy soekende is vir meer van die Here. Jy soek meer van hom. Jy soek meer van sy oorwinning. Jy soek meer van die teenwoordigheid van die Here. Jy soek 'n mantel en sê, Here, ek is klaar met my ou bestaan. Here, ek kan nie so aangaan nie. Ek soek meer, Here. Hongerte vir die Here, die geregtigheid van die Here. Dis hoe die Bybel sê, soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al die ander dinge sal vir jou bygevoeg word. Soekende. Soekende mense is mense wat soek eers die koninkryk. Soek eers die beloftes van die Here in jou lewe. As 'n mens by vra, die eerste vlak vra verbykom, word jy 'n soekende mens. Jy word 'n soekende mens. Jy soek. Jy spandeer tyd om nie te wees om te soek. Is meer 'n tyd om alles op te gee en te sê, ek soek die Here met alles. Amen, dis 'n hongerte wat in jou plaas vind. 'n Mens wat vra, is 'n eerste fase, ons almal vra, ons almal as kinders vra, nou, pappa help my, pappa gee vir my, pappa asseblief, ek's honger, pappa, ons by die huis gebeur baie keer, my tienerseun, pappa ek's honger, ek hoor dit elke dag. Halleluja. Amen, prys die Heilige naam. En hy groei, sy groeipaad is nog hier op die ekstra geheg, hy's amper 18. So hy groei nog, die dokter sê tot 20 nog gaan sy plate vasgeheg word. Amen, sy's groeiende kinders nog hier vanoggend ook. Die Here seën julle om te groei. Amen. Die Here sê vir ons groei en soek die koninkryk met alles, nee, en alles sal vir jou bygevoeg word. Alles wat jy begeer gaan bygevoeg word. Dit is soek die koninkryk en sy geregtigheid. Die Here vra my die vraag. En hy sê vir my, ek moet vir die mense vandag sê. Die Here sê, waarvoor soek jy? Waarvoor vra jy en waarvoor klop jy? Dis 'n tyd waar die Here 'n uitstorting bring. In hierdie tyd waarin ons lewe, 'n uitstorting van geestelike dinge. En die wat nie vra nie, die wat nie soek nie, die wat nie klop nie, gaan dit nie in besit neem nie. Amen. Die dinge is al reeds gegee vir ons, hierdie tyd waarin ons lewe. Die Here wil meer gee, hy wil oorwinning gee, hy wil meer openbaring kennis gee, hy wil meer van sy woord oopbreek in ons lewens, hy wil meer van hom uitstort in ons lewens. As die soek en vra en klop nie, gaan ons hom mis. Gaan ons hom mis. Amen, dis 'n tyd wat jy kan vra.
Is 'n tyd waar die wêreld staan verstaan. Hulle weet nie wat die oplossings is vir ekonomie nie. Hulle weet nie die oplossings is vir leierskap nie. Hulle ken nie die oplossings vir uitgaan in die wêreld nie. Die wêreld steek mekaar op in die stadium. Maar ek en jy die antwoorde as ons iewers iemand vra en klop en soek voor die Here en iemand 'n antwoord vir die wêreld. Halleluja. En ek en jy is daai mense wat opstaan vandag in hierdie plek en sê, Here, ek wil vra, ek wil soek, maar ek wil ook by 'n plek uitkom waar klop in my lewe. Amen. So waarvoor vra ons? Waarvoor soek ons? Waarvoor klop ons by die Here? Ons moet klop en vra en soek by die Here. Hy sê vir ons hier in Matteus 6 vers 33, soek eers die koninkryk nou. En dan gaan hy in Hebreërs 5, omdat toe Jesus op die aarde was, het hy gesoek. Hy het gesoek na die Vader vir antwoorde. Hy het gesê, hy het baie kere, het hy alleen tyd spandeer, die siende, het hy gesoek vir antwoorde selfs. Hy het gesoek vir krag. Hy het nie bonatuurlik as 'n babatjie nie krag ontvang nie. Amen, is dit baie keer, hy het krag ontvang as 'n babatjie. Nee, hy was 'n gewone babatjie, gewone mens soos ek en jy. Hy het ook 3 die oggend geskreef vir 'n Bybel. Amen, halleluja. Dink jy wat hoor geword nie? Dink jy was gebore, hy was 'n bonatuurlike babatjie, hy was eie badwater in tap, halleluja. Nee, dit was nie so nie. Hy moes ook gehelp word, miskien as enige ander kind, né? Hy moes ook versorg word. Hy moes ook die kindskap ervaar het. Hy moes ook 'n kind wees. Hy moes ook die gespeel het as 'n kind, né? En ons sien dit in die woord van die Here, hoe Jesus Christus, Hebreërs 5 vers 7, hy wat in die dae van sy vlees gebede en smekinge met sterk geroep en trane aan hom geoffer het. Aan wie? Aan die Vader geoffer het. Jesus het trane gehad vir die Vader, trane. Ons lees nie op 'n ander plek nie, né? Ons lees ons sweet, wat bloeddruppels geword het. Maar Jesus het die woord, hy het trane gehad vir die Vader, trane. Daar's tye wat hy alleen op 'n berg moes gebid en trane gehad het. Vader, verlos my van die uur. Vader, verlos my van dood. Hoe sal jy voel as jy die volgende dag gekruisig moet word? En jy is alleen in 'n plek en almal het jou verlaat, almal hardloop weg van jou af en jy weet jy moet opstaan uit die doodheid en jy weet nie of dit gaan gebeur nie. Gaan dit gebeur? Gaan ek uit die dood opstaan? Gaan die Vader my kan verlos? Ja, ek gaan myself oorgee in die kruis, maar Vader gaan nie my kom opwek. Dink jy hoe sy gevoel het? Hoe hy gesmeek het vir 'n opwekking. Here, Vader, kom help my. Vader, as ek in 'n graf lê, Here, moet my teleurstelling, kom wek my op, Here. Amen, ek lê my lewe neer. Ek gee myself oor. Vader, ek kan nie uit 'n graf, ek kan nie in die graf bly nie, Here. Ek moet opstaan uit die graf uit die dood uit, Vader. Kom en bekleed my met lewe. Hy moes daardie smeekende gebede, vrese gehad het, net 'n gebede dalk nie. Maar hy sê dit hier vir ons in die woord. Want by die dood, hy het hom smekende en gebede, uit sterk geroep en trane aan hom geoffer, aan die Vader geoffer, wat hom uit die dood kon red. Die Vader hom uit die dood kon red. Hy moes vir die Vader vra, red my uit die dood. Red my uit die kloue van dood, Here. Amen. Hoe moes hy gevoel het? Verskriklik, nou, wat dink. En hy sê vir ons, en ook verhoor is uit die angs. Hy het angs gehad, mense. Hy het angs gehad as Jesus. Hy het angs gehad soos jy vandag dalk angs het oor sekere goed in jou lewe. Soos jy dalk angstig geraak oor môre. As hy angstig geraak, het hy angs gehad. Ons dink maar hy kon nie angs sien nie, hy was in Jesus. Die woord sê hier, hy het angs gehad. Amen. Die woord sê hier, hy het met trane geoffer, met smekinge, met 'n geroep geoffer voor die Here. Hy, al was hy die seun, het hy gehoorsaamheid geleer. Interessant. Hy het gehoorsaamheid geleer. Dink jy was van die begin af gehoorsaam? Hy was gehoorsaam met leer. Hy was gehoorsaam met alles, né? Maar hy was gehoorsaam met sy ouers nie. Toe besoek, toe is hy by tempel. Waar was jy? Was jy gesoek, man? Ek ben deel van my Vader wees, sê hy. Gehoorsaam met my Vader, ja. Wat gehoorsaam as 'n kind? Hy was gehoorsaam met leer aan die dinge wat hy gelei het. Baie keer lei jy, omdat jy nie gehoorsaam met geleer het nie. Is dit so nie? Die Here sê,
Of vreet nie na my, dan gaan het goed gaan met jou. Sê, Here, ek weet nie, kan nie. Dan lei jy finansiëel, weet wonder jy hoekom. Amen, of die kar breek, of die wasmasjien staan, of nie. Iets gebeur. Of 'n woester is bestraf nie, ja. Oor dit 'n voorbeeld, nou kerk. Ek wil nie oor hier gepraat hê, ons almal keer dit al baie gepraat, hoe dit werk. En ons weet, wat gehoorsaamheid behels aan die Here. In die tyd van Getsemane, daar's 3 aspekte wat ons moet verstaan in die woord, en wat baie belangrik is vir ons lewens. 3 aspekte. Ons moet altyd gereeld wees in ons gebede, sonder ophou wees in ons gebede en met intensiteit bid vir die Here. Nou, gereeld, sonder ophou, intensiteit vir die Here. Jesus kom, en hy pleit in Getsemane, hy sê, Vader, as dit moontlik is, laat in die uur die beker verby my gaan. Hy bid met intensiteit, sy sweetdruppels word bloed, nou, letterlik bloed. Die bloedvate het opgebreek en opgeskeur, terwyl hy gebid het, nou, intensiteit. Wat gebeur in Getsemane? In Getsemane is daar 'n dimensie, waar die disippels by hom bid, en hulle vra vir hom, Here, leer ons bid op 'n stadium, nou, en die Here sê vir hulle, ek gaan by die vraag uitkom, in Lukas 11, waar hy sê, leer ons bid, maar die Here sê vir ons hier, kyk hoe het mense gewaak, kyk hoe het hy gewaak vir die Vader in sy gebedstyd, waar hy in 'n krisis was, vol angs was, en waar hy geroep het na die Vader, toe, help my uit die uur, Vader, help my, verlos my uit die uur, maar weet jy, ons baie kere, het ons verlossing nodig in baie aspekte, maar ons kan nie waak met die Here vir 'n uur nie. Ons kan nie vir die Here waak vir 'n uur nie, nou. En 'n uur is noodsaaklik om jou gees te onderhou. 2 ure is dalk bietjie om jou vooruitgang te laat maak. 3 ure is wanneer jy in 'n bonatuurlike krag instap met die Here. Kom ons kyk wat Jesus beleef hier daar. Matteus 26 vers 40. Ek sê met 3 ure gebid nie. En die dag wat jy ry, wat jy met die Here praat, dis ook kyk wat jy maak vir die Here, nou. Maar ek sê nie vir elkeen van julle, want die Here sê hier, in Matteus 26 vers 40, verklaar hy die volgende. En hy kom by die disippels en vind hulle aan die slaap, en hy sê, Petrus, so was julle dan nie in die staat om 1 uur saam met my te waak nie? Waak en bid, dat julle nie versoek kom nie, die gees is wel gewillig, maar die vlees is swak, nou, is allemaal die probleem. Nou, allemaal die probleem met die vlees. Vlees kom, 5 uur die oggend, in die winter, kom asseblief. Trek jy saam van jou hare in die bed uit. Mens nie gelukkig. Maar die vlees is baie keer swak, die gees is nie gewillig om te bid, die gees soek nie altyd die vlees soek die Here nie, nou, want die vlees moet onderworpe raak in die gees. Hy sê, weer dat hy 2 maal gebid en gesê, my Vader, as die beker nie by my kan verbygaan, sodat ek het drink nie, laat U wil geskied. Hy pleit in Getsemane, nou, hy bid voor die Here, 'n 2de maal. Toe kom hy vind hulle weer in die slaap, want hulle oë was swaar, vir 'n 3de keer, 3de uur, wat hy gebid. Dan was hy weer gebid. Hoekom het hy herhaaldelik gebid? Hoekom het hy herhaaldelik gebid? Hy het gesoek na die wil van God. Soekende. Hier is Jesus soek hy. Hy soek die wil van die Vader. As jy soek, soek jy die wil van die Here. Jy kan nie oorgaan en klop as jy die wil van God ken nie. Jy moet die wil van God ken vir jou. Waar is die wil opgeteken van die Here? In die woord. Amen, die wil van God is in sy woord opgeteken. Ek wil jou sien. Ek wil jou genees. Ek wil jou gesond maak. Ek wil jou oorwinning gee. Die wil van God is in die woord opgeteken. Nou, as die woord nie begryp en ken en die wil van God verstaan nie, gaan nooit by klop uitkom nie. Hier is ons soekende, hier soek die wil van die Here. Hy sê, laat U wil geskied. As nie kan die Here met die beker by my gaan nie, laat U wil ten minste geskied. Nou, hy soek die wil van die Vader. Hartseer. Hoe hy stoei en stry en worstel in 'n tyd van nood, in sy angs, met trane, met smeekinge, vir die Vader wat hom sou verlos het. En hy het gebed die Vader, op die einde het hy berusting gekry na die 3de uur. Hy bid en hy vra en hy hoop, engele gaan nou kom en hom terugvat hemel toe dalk. Maar hy sê ook in die woord hier, kan ek die Vader in 'n bevel gee, en hy gaan 'n legioen engele vir my beskikbaar stel, om my nou uit die uur te verlos. Nou, in dieselfde uur van sy angs, vra hy dit en hy hoop dit, dalk binne-in. Maar toe moes hy wil, onderworpe raak aan die Vader se wil, en toe kon hy eers begin klop. As jy wil nie aan God behoort, dan kan jy klop nie. Amen. As jy mond aan die Here behoort, is jy iemand vra stel. Vra jy, nou. Maar as jy wil aan die Here behoort, begin jy soek. Amen. Dan begin jy soek.
hou van hierso, waar ons praat oor klop. En ons sien ook in die woord van die Here, hoe dat ons kan klop en ervaar wat die Here sê. Lukas 11 vers 5, en hy het vir hulle gesê, wie van julle sal 'n vriend hê en sal middag na hom gaan en vir hom sê, vriend, neem my 3 brode. Hy het geweet sy vriend die 3 brode iewers in die huis. Amen. Hy het geweet iewers 3 vriend vir my, ek het al hom gaan eet in die verlede. En die vriend vir my het 3 brode iewers vir my. Maar meeste van ons het 1 brood per dag, nou, halleluja. Maar hy is 'n bietjie 2 dalk. Want ek het 4 kinders. Amen. Elke keer met toast and cheese of 'n broodjie in die oggende vir skool. So, wat hy maar van hulle maak. Maar wat doen die mense? 3 brode in die huis. Maar jy weet dit is in die huis daar. Maar hoe gaan jy toegang hê tot die huis? Hoe gaan jy toegang hê tot daardie huis? Jy weet ons 3 brode. Jy weet as jy nodig het in jou lewe, maar hoe gaan jy toegang kry tot die huis? Jy moet gaan klop. As geen ander manier nie, nou. Maar die Vader is daar, alles wat jy nodig het. Die Here het alles vir jou beskikbaar gestel, die Jesus ons Here, wat jy nodig het in die kruis. Hy het alles vir jou gegee, tot Godsvrug en lewe, maar hy sê, jy moet kom klop, jy moet in die huis kom soek, jy moet kom kyk wat daar is, jy weet daar's genesing, jy weet daar's oorwinning, jy weet daar's deurbraak, jy weet daar's wonderwerke, maar wat jy klop jy, of wat jy mag gaan? Jy kan nie by die deur staan en vra nie. Hoe gaan jy toegang tot die huis kry, tot wat in die huis is? Die eerste is om die wil van God te ken. Die wil van God is opgesluit in wat in die huis vir jou beskikbaar is. Halleluja. In die huis is daar 3 brode. Dis die wil van die Here. So wat vra ons baie keer van die Here? Here, Here, help my om daardie 100,000 rand se fiets te koop vir my kind. Is dit die wil van God vir hom op die stadium? Nie noodwendig nie, amen. So ons moet die wil van die Here eers ken, want die wil van God is belangrik om dit te herken na eerste, om te weet wat is in die huis opgesluit. Maar Here, ek wil vra vir genesing, dis U wil. Halleluja, amen. Ek wil vra vir oorwinning in my finansies, dis U wil. Ek wil vra Here vir vrede vir alles in my lewe, dis U wil. U is die prins van vrede. U bid daardie tipe dinge, né? Maar kom 'n stadium wat jy nie meer vra nie. 'n Stadium wat jy moet klop om dit in besit te neem. Kan ek gou vir julle verduidelik waar klop? Halleluja, ons het nie baie tyd nie, ons van ja, nee, ons tyd. Kom ons gaan aan. Halleluja, prys naam van die Here. Kom ons gaan aan. En sien dit. So, wanneer ons klop. En sê wat 'n vriend van my van 'n reis by my aangekom en ek het niks aan hom voor te sit nie. En die binnekant sal die van die binnekant sal altyd sê moenie my lastig val nie, die deur is al reeds gesluit. En my kinders is saam met my al in die bed. Ek kan nie opstaan om vir jou te gee nie. Ek sê vir julle, as sy op jou opstaan en van gee, omdat hy sy vriend is nie, sy tog ter wille van sy onbeskaamdheid opstaan en hom soveel gee as hy nodig het. Amen, onbeskaamd. Om onbeskaamd te wees voor die Here. Halleluja. En dit is die kruks van elke persoon wat begin klop voor die Here. Jou lewe moet onbeskaamd wees. En ons moet soos in Elia raak. Elia, hulle sê hy groot wenkbroue gehad. Dik wenkbroue gehad. Nou, was studies gemaak van hom en hierdie gruwe wat geskryf is van Elia. Hy het seker dik wenkbroue gehad. 'n Profeet. Kyk hier so. Dan weet jy sê moeilikheid, nou. Sê alles in jou lewe. Maar Elia was altyd nie 'n profeet nie, hy was 'n priester. Hy was 'n priester. En hy begin roep en hy begin bid en hy begin smeek voor die Here. Hy begin soek na die wil van God in sy lewe. Hy begin by vra en toe by die wil van God begin bid. Vir die hele Israel, hy sê, Here, laat U wil nie die plek geskied. Hulle is met afgoderry besig, Here. Hulle moet onderworpe raak aan die woord, Here. Hierdie mense wil nie luister aan die Here. En U sê in die woord, Here, dat U gaan die hemele toesluit. Openbaar Deuteronomium 28. En dan gaan geen reën op die aarde wees nie, Here. U sê die hemele gaan koperkoepels word, koper word, en yster grendels gaan versamel word in die hemele. En alles gaan toegesluit word, Here, omdat hulle nie gehoorsaam is aan U nie, Here. Hulle soek nie die wil van God nie. Ek kom nou daarby uit by die klop wat Elia gehad het, hoe hy geklop het. Maar kom ons kyk net vinnig hier. Die Here sê, die wat die binnekant sal altyd sê, moenie my lastig val nie, die deur is al gesluit. Maar hy hou aan klop, hy hou aan klop. 'n Vrou vra my die week, moet dit aanhou bid en vra. Die Here sê, ja, vra. Né? Dis 'n ongeloof om te vra en weer te vra nie. Dis 'n ongeloof om te bly klop nie. Dis 'n ongeloof om te bly soek nie.
Dit is 'n soek en jy sal vind. Klop of jy kan nie vind as jy nie soek nie. Die deur gaan nie oopgemaak word, sê die klop. Halleluja, amen. Hoe klop hulle? Hy kom by die deur, 12 uur, middernagtelike ure. Baie van ons ondervind middernagtelike ure in ons lewens, né? Dis nag, dis donker. En baie mense sê, hoor ook, hoe gaan dit met jou? Ag, is nag my finansies. Hy praat van die nag hier. Amen. Of jy vra vrou, hoe gaan dit met jou? Ag, dis nie bo by die bas, dis nie daar in die teer. Hy skraap maar neer. Halleluja. Amen. En jy hoor mense praat negatief omdat hulle monde nie reg vra nie. Dan praat hulle eerder by die omstandighede van die wysna. Maar Here sê, vra my aangaande, soek en klop. So ons moet begin iewers klop by die deur van voorsiening. By die deure van wat geopen is vir ons, wat die Here wil oopmaak vir ons. Maar hier vra hy smeek, asseblief geef my 3 brood in jou huis, as leen dit vir my. En hy sê, hy gaan later opstaan en soveel gee vir ons te nodig het. Nou, nie net 3 nie, maar meer. Die Bybel sê dit vir ons hier, hy gaan ons soveel gee as hy nodig het. So hoe meer ons klop, as ons die geheim van klop kan ken in die gees, gaan ons soveel kry wat ons nodig het. Nie net wat ons dalk om deur te skraap nodig het 3 broodjies nie. Hier het seker 12 kinders gehad het. Hy het meer nodig gehad dalk. En hy het soveel gekry wat hy nodig gehad het, nie wat hy net op daai oomblik dalk wat deurskraap mee nie. Maar die Here sê, ek gee jou soveel wat jy nodig het. Op die einde, as jy ander vra, ander klop, ander indruk, nou, baie van ons sal opgee, ag dit werk nie. Hierdie ou wil nie vir my gee nie. Dis ons baie keer voel voor die Here, ek klop, maar voel nie of die Here vir my wil gee nie. Ek klop maar die deur gee ook nie. Die lig gaan eers aan in die huis nie. Ek klop maar niks gebeur nie. Ek klop maar hoor die stem van binne af wat vir my sê hoor nie alles gaan oukei wees nie. Alles gaan reg wees nie. En ons hou aan klop ons kom by die plek uit waar die deure oop gaan nie. Hoekom nie? Want ons is nie persistent nie. Ons is beskaamd om te vra vir die Here. Ons is beskaamd om aan te hou klop. Nou, daar plaak hierdie, daar plaak hulle. En daar was op 'n stadium. Die Here sê vir ons, hoekom moet jy klop? Klop doen 2 dinge in die gees. Ek gaan vir julle verduidelik wat doen klop. Klop onderwerp alles, selfs die wette van fisika. Die wette van fisika word onderworpe aan klop. Jy klop op die berg, in die maan. Hy klop en hy loop op water. Die wette van fisika sê jy moet sink. Amen. Halleluja. Die Bybel sê hy eers op die berg gebid, en toe hy klaar gebid het, die derde uur in die oggend, loop op die water en die wette van fisika is onderworpe aan hom. Hoe werk dit? Die water het hom nie gedra nie, hy het die water gedra. Amen. So die aarde, kom hom nie onderhou nie, maar hy die aarde onderhou. Alles word omgedraai in die gees as jy klop. Halleluja. Dis vir iemand hier wat dit dalk nodig gehad het. Maar dit is belangrik om te weet dat die wette van fisika word onderworpe as jy klop. Dit kan nie reën nie, maar ek klop, dit gaan reën. Amen. Dinge soos Jesus loop op water, visse se bekke is vol silwermuntstukke. Dis teen die wet van fisika. Amen, 'n vis moet verstik as hy silwermuntstuk insit. Die wette van fisika is onderworpe as jy begin klop voor die Here. Halleluja. Die ander ding is die wil van mense word onderworpe as jy klop voor die Here. Halleluja. Amen. Dit wat nie wil buig nie, mense wil wat nie wil buig nie gaan buig. Daai ou stap en hy wil nie, jy baas weier om op te vloek, jy baas weier om enigiets te doen anderste, jy baas skree tot mense, en jy bid, jy klop. Jy klop, jy sê Here eendag, gaan die ou se wil buig vir u. Halleluja. Amen. Ek dink dis ons moet betrokke raak by dat 'n bietjie meer klop. Bietjie meer klop, halleluja. En ek dink ons almal kan die klop, die aspek van klop ervaar. En ek hou van wat hier gebeur. Ek gaan vir julle 'n voorbeeld genoem. Lukas 18 vers 2. En hy gesê daar was 'n regter in die stad wat God nie gevrees en geen mens ontsien het nie. 'n regter wat nie eers die Here dien nie. En hy het geen mens ontsien het. Vir geen mens het hy eers was hy goed gewees. En daar was na die stad 'n weduwee en sy het gedurig na hom gekom en gesê, doen reg aan my en teenoor my teeparty. So hier's 'n weduwee.
En 'n tyd aan wou hy nie, maar daarna het hy vir homself gesê, al vrees ek God ook nie, en al steek ek geen mens nie, tog sal ek met hierdie weduwee my moeite gee, aan haar reg doen. Amen. Dis wonderlik. So dit sy nie uiteindelik kom en my in die gesig slaan en broer bang raak hy vir hom. Amen, hy raak bang vir haar. Omdat sy indruk, wat sy sê, ek vat nie meer verantwoord nie. Amen. So, toe sê, met ander woorde, hierdie weduwee kom en sê, ek vereis wraak teen my vyande. Nee? Ek vereis wraak. Jy moet wraak neem regter teen my vyande. Halleluja. Amen. Hier kom sy, as sy oop maak in die oggend is sy op die sypaadjie. Ek soek wraak. As sy kar klim en werk ry, ek soek wraak. Hierdie regter. Amen. As sy op 'n paleis sit, ek soek wraak. As hy op 'n hospitaal opgeneem is, sy is daar by die bed, ek soek wraak. Amen. Sy maak hom gek. Sy gee vir hom moeite. En dis so hier is 'n illustrasie, hy sê, aan die einde hier, sal God dan nie reg doen in sy uitverkorenes wat dag en nag na hom roep nie. Halleluja, amen. Al is hy ook lankmoedig in hulle geval. Hy is lankmoedig, altyd gebeur nie, altyd onmiddellik alles nie, nee. Maar as hy hom pla, as hy hom sê, Here, ek druk in, Here, ek wil, dis jy vereis van Here. Dis 'n vereis wat jy stel in hom. Here, ek vereis van U dit, Here. Dis wat klop beteken. Amen. Ek vereis dit, Here. Hierdie gesprek is U wil vir my, Here. U sê jy gaan dit doen vir my, Here. Daarom vereis ek dit volgens die woord van God. Ek vereis dit in my lewe. Halleluja. Amen. Wie het al eis aan God gestel hierso? Die Here sê in die boek van Jesaja, kom eis by my. Amen, kom eis by my. Dis interessant. Hoe mense van God kan eis. Kom eis by my, Here. Nie eis nie, eis. Loof Jesus, amen. So kom ons kyk sê die woord hier. Kom ons eis by die Here. Kom ons sê, ja, ek druk in, Here. Here, U is my koning, U is my verlosser. Net U kan dit doen vir my. Net U kan die wraak neem. Net U kan my help. Net U kan die gesondheid bring in my kind se lewe. Net U kan my seën, Here. Net U kan dit doen. Ek druk in, Here. Ek eis by U dit. Here, ek zweer hierso, Here. Here, nee, dit werk so nie, Here. Dit gaan so met my, Here, asseblief. En jy eis by hom. Amen. En as jy weer kry, as jy weer voor Here. Ag Here, nee man, ek kan nie alleen los nie, Here. U moet vir my doen asseblief my lewe. Dit gaan nie so ver nie, Here. Dit gaan erger. Dan sê Here, maar eis ek hom. Wie het al so gevoel? Ek het my hand op die telefoon gesê, Here, U moet nou vir my woord gee. U moet nou vir my woord gee. Toe ek jong Christen was, uitgeroep het na die Here toe. Here, as ek nou woord kry, weet ek weet Here. Jy eis my God. Jy druk in my hom. Jy soek hom met alles in jou lewe. Wie verstaan dit so vanoggend? Wie wil begin klop? Amen, ek moes klop. Die Here sê vir ons, en hierdie gedeelte hou baie van, hou met die oog, met die wenkbroue, met die oorhare. 1 Korintiërs 17 vers 1. En Elia het tiesbiet, in die Engels is tiesbite, nou, maar hy was 'n sharkbite, hy tiesbiet is geleer, het al gesê, so waar is die Here die God van Israel vir wie sal ons uitstaan? Daar sal geen dou of vrede in hierdie jare wees, behalwe op my woord. Hier kom Elia met 'n woord van God. Hy is eers 'n priester, hy bid vir die wil van die Here, hy bid in Israel, en hy bid, Here, help hierdie ouens, want hulle verstaan nie Here wat aangaan nie, hulle dien U nie, hulle soek nie God se wil nie. Die hemel is toegesluit. Die hemel is toegesluit, daar's geen reën of geen dou. Here, U is verstaan om die reën toe te sluit vir hulle. Hulle dien afgode, Here, U sê dit in Deuteronomium 28, Here, U gaan geen reën stuur as hulle ongehoorsaam is in die Here. Hoekom is daar nog reën? Hy bid dit vir die Here, hy sê, hoekom is daar nog reën? Ek gaan 'n standpunt inneem, Here, en sê, ek gaan geen reën meer toelaat op die aarde nie. Dis klop, mense. Dis klop. Wanneer jy 'n woord van God ontvang, jy weet wat God se wil is. Amen. Jy sê, vir wolke, as die wolkie versamel, hy, wat soek jy hier? Ek het gesê, geen reën nie. Dis wat jy doen nie.
Ek dink, toe Agab, toe hy klaar by Agab weg is, dis sê Agab, wie is daai? Met die ooghare. Met die wenkbroue, wie is daai? Wil jy Elia wees, baie van ons kwalifiseer nie om Elias te wees, ons wenkbroue is te mooi. Dis is mooi. Maar, wie staan nou met die wenkbroue? Die gekom het. Amen. Hy sê, dis Elia, dit is bied. En hy het iets gesê, maar wie dink hy is hy? Hy kom en sê, dat gegeen reden is nie. Amen. Totdat hy so sê. Hy het nie gesê op Godse woord nie, hy het gesê, omdat die Godse woord so sê nie. Hy het geweet wat die wil van God is, trouw. Hy het gebid, hy het gesoek, en toe kom maak hy verklaring na die plek, en hy sê vir die koning van Agab, luister, ek sê dat vir jou geen rede op die aarde wees, totdat jy die ouens bekeer, en 3,5 jaar was er geen rede op die aarde nie, op sy woord, op Elias' woord. Dit is klop. Dit is klop. Amen. Hy wolke kom, hy sê, hy wolk, weggesê, wat soek jy hier? Amen. Hy het gesê, reën, ek voel dou, wat soek jy hier? Droog. Jy moet droog te wees, ek sê so, want ek weet wat Godse wil is. Dis wanneer op 'n vlak kom waar jy klop. Jy weet wat Godse wil is, jy weet jy het deurgebid, jy baie gevra daaroor, jy het gevra, Here, wat is die wil? Here sê, hier is my wil vir die mense, my wil is dat hulle terugkeer na my toe met hulle hele hart, die boek van Jesaja, en Elia bid wat in die woord van God staan. En Here sê, as julle self vermoedig en bid, sal ek julle lang kom genees. Maar hier gebeur, hierdie mense is al afgoderry, hulle is ongehoorsaam met die Here, hulle soek nie God se aangesig nie, en hy weet, die wil van God is nou, dat reën moet stop. Hy kom in en sê, hoor die son, ek sê, dat geen genees nie. Want God het so gesê, hy het beloof, nou, dis wanneer jy begin klop. Dis wat klop beteken. Halleluja. Hy klop, tot hy geen reën is nie. Kom ons lees gou in Jakobus 5. Wie vind dit interessant vanoggend? Die woord, amen. Wie leer iets hier? Jesaja 5 vers 17 sê, Elia was 'n mens net soos ons. Hy het ernstig gebid dat dit nie moes reën nie. Op die aarde 3 jaar en 6 maande lank nie gereën nie. Hy het weer gebid en die hemel het reën gegee en die aarde het sy vrug laat uitsprei. En die Bybel verklaar hierso, in 28 vers 23, in jou hemel wat bo jou hoof is, sal koper en die aarde onder jou yster wees. Die Here sal die reën vir jou land poeier en stof maak van die hemel, sodat op jou afkom totdat jy verdaag is. Hy sê, hy gaan poeier en stof op mense neer. Jy dink jy soek reën, kom op poeier en stof. Nie op ons nie, maar op die mense daai tyd. Hy het geweet, hy het die boek van Deuteronomium gelees, as priester. Moses skryf, Moses het die boek van Deuteronomium geskryf. Hy lees Moses skryf en hy sê, shoot, die wil van God is as ouens rebellie is, as ouens afgode dien, moet die hemel toegesluit word, poeier en stof moet op het leer. En hy kom by Agab en sê, weet jy, julle is meest afgoderry, daarom geld vir julle. As geen rede op die aarde wat ek so sê nie, en hy stap uit. En hy soek na Elia, hy soek hom op berge, hy soek hom op heuwels. Elke keer sal aankom en verteer die Here met vuur. As volgens sy dienstig, sy woord. So Here wil jou oprig om te klop in die uur. Begin te klop vir jou gesin. Begin te klop vir die mense om jou. Begin 'n verklaring maak vir die Here en sê, Here, u woord het beloof, u moet dit doen. U sê in die laaste dag in die gees uitsit op alle vlees, Here, dis tyd. Ek maak 'n verklaring, Here, u stort gees uit oor my kinders. Ek maak 'n verklaring, Here, ek klop by u, Here. En u stort gees uit oor my vlees. U stort gees uit in my huis. U stort herlewing uit in my lewe, Here. Dis so herlewing kom. Herlewing kom wanneer ons verklarings maak en klop en nie ander vra nie, maar begin by 'n vlak uitkom ons klop. En dit is lekker om te klop. En jy word geantwoord. En die Here sê vir ons hier in die boek van, ek wil dit sommer net vir julle lees, so my ou skool toe teruggaan, ek het nie op woord gesit nie. Maar op 'n stadium toe kom Elia, en na 3,5 jaar is er geen reën nie. En op die stadium, toe, na lang tyd sê die woord van die Here hier, na lang tyd, was op dit 3 jaar, en die woord van die Here tot Elia gekom en gesê, ga na Agab, toe nie langer vir hom wegkruip nie, hy het weggekruip vir hom. Ek wil weer in die land laat reën. Elia het na Agab toe gegaan, die swaar hongersnood nog vooruitgedien in Samaria. Vers 7. Terwyl Obadja onderweg was, kom Elia hom meteen sy gemoed. Obadja het hom herken en vir hom op sy kniegeval gesê, maar u is mos Elia, die ou met die wenkbroue. Halleluja. Maar Obadja sê, wat is sonde het ek gedoen?
dat U my aan Agab uitlewer om my dood te maak? So seker as die Here U God leef, daar is geen nasie koninkryk waar die koning nie probeer opspoor het nie. As hulle sê, Elia is nie hier nie, het die koninkryk en die nasie met 'n eed wat bevestig, wat hy nie sou kry nie. Nou sê hy sommer, gaan sê vir koning Elia, sê vir koning Elia, sê, as ek van jou weggaan, en die gees van Here neem jou weg, sodat ek weet waarheen, en ek vertel vir Agab, ek het nie gesien, maar ek kan nie kry nie, dan maak hy my beslis dood. So ander hy sê, ek kan nie vir die koning sê, hy is hier, en as hy kom, is hy nie hier nie. Die gees het op 'n berg neergesit iewers nie. Dis hoe Elia beweeg het in Here. Hy het nie vervoer gehad nie, hy het gees gehad, om te vervoer. So, word op 'n berg neergesit. Hoor wat sê die woord van die Here, in die laaste gedeelte hier. Wonderlik. Hy sê hierso, in die woord, halleluja. Hy het gaan bid nou, so hy die wil van die Here gesoek. Hy sê hierso in vers 42, opgeëet, maar Elia na die top van Karmelberg toe opgeklim het, terwyl hy daar by die aarde toe neer, sy vir die slag en kyk in die rigting van die see. Hy gaan kyk toe en daar kom, en kom sê, daar is niks. Elia het hom gesê, gaan kyk weer, dit het 7 keer gebeur, na die 7de keer, het ek hom sê, 'n wolkie so groot as 'n man se hand, kom die see uit op. Elia sê, toe gaan sê gou vir Agab, span in, en gaan van die berg af, anders sal jy sy reën jou vaskeer. Toe nog praat en die lug donker geword, en onweerswolke, die wind het opgekom, en groot reën het uitgesak. Agab het op sy wa geklim, na Jesreel toe gery. Die mag van die Here het vir Elia in besit geneem, uit sy mantel opgebind, en voor Agab sy wa uitgehardloop tot waar die pad uitdraai na Jesreel toe. Die Bybel sê hierso vir ons, Elia sê eerste, hy sê ek hoor die klank van reën. Eerste, na die Here gesê ek wil reën stuur op die aarde, na 3,5 jaar. Toe sê ek hoor die klank van reën. Met ander woorde, die Here sê ek gaan reën stuur, hy hoor die klank van reën, dis God se wil. Hy is in God se wil, nou. Hier kom hy weer, en hy gaan bid, en hy verklaar voor die Here, wat hy gehoor het in die gees. Hy gaan hoor, en hy lees wat die Here sê, en hy hoor wat die Here sê, en hy neem dit ter harte, en hy vat dit, en hy maak of die klaring 7 keer voor die Here. Die Bybel sê, sy kop sy knie gaan buig, en hy dink hy het daar gesit en gesê, reën kom, reën kom, reën kom in Jesus naam. Hy het 'n verklaring gemaak, hy het geklop. Hy het gesê, Here mag daar reën wees, hy het klaar gesê gaan reën wees. Amen. Die wil van God was gevestig. En toe gaan hy met sy kop sy knie, hy het nie binne gebid en gesmeek nie, maar ek dink hy het gesê, Here, dis tyd. Dis tyd vir reën. Hy het gesê, Here, die Here het gesê dat dit reën kom, maar dit het nog nie gekom nie. Hy het iemand nodig gehad om te klop vir dit kom. Amen. Iemand moes gaan klop het vir dit. En hy sit met sy kop sy knie en hy bid en hy sê, ek maak 'n verklaring. Hy sê sy dienstige uit en sê, gaan kyk wat gaan aan. Is daar iets wat konkreet bewys is? Hy sê, nee, dat is nog niks nie. Hy kom terug nog 'n keer. Hy kom terug nog 'n keer. Hou aan klop, nou. Dieselfde gedeelte, hou aan in die middaglike uur, klop, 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 as er niks is nie, niemand wil oopmaak nie, die kinders in die bed, ek sê vir hom, hy sê, gaan weg, ek kan nie help nie, hou aan klop, nou, die 7de keer, sê, gaan kyk wat gaan aan. En as 'n man, 'n wolkie so groot as 'n man se vuis op die horison, hy sien 'n klein wolkie op die horison, en hy sien genoeg, en hy weet God het klaar geantwoord. Ek bedoel, dis 'n klein wolkie, hy het nie gesê, so genoeg bietjie bid nie, hy het klaar gesien, is genoeg. Dis nie donker wolke gewees nie, dis nie reën wat versamel het nie, dis nie weerligte op die horison nie, dis nie donderstorms wat kom nie, hy sê, dis klaar genoeg, ek het die man se vuis gesien, as wolkies groot so man se vuis gesien, ja. So 'n klein wolkie, op die horison, ek dink hy moes mooi kyk, maar hy wenkbrauwe wat seker is baie sonder die plaas. Ek kon mooi kyk, as 'n wolkie nou. So hy kon mooi kyk, en hy sien daar die wolkie, amen. En wat sê hy? Hy sê, dis genoeg vir my, Agab, hardloop, hier kom reën. Hier kom reën, Agab, span jy stryd voor in, kom van die berg af, hier kom reën. En toe dit sê, toe begin dit. Toe begin momentum kry. Nou, dit nie begin momentum kry, toe hy stil gebly het nie, toe hy begin sê, hier kom reën. Toe dit verklaar, toe kom dit. Jy miskien, die Bybel sê in 'n oogwink, is die wolke, is die lig donker, alles donker toegetrek, en dit begin reën. En hy vat sy mantel, hy sit sy mantel in sy beld,
En hy begin hardloop, nou, sy plakkies en al verby Agab se strydwa. Hier gaan hy. Halleluja, amen. Wenkbroue wapper. Amen, hier gaan hy. Verby Agab se strydwa. Amen, hier kom reën. Halleluja, dit is Elia. Dis Elia se lewe, 'n priester wat 'n profeet geword het, wat verklaringe maak en die Here doen dit volgens sy woord. Die Here sê, jy het genoeg geklop by my, Elia. Jy het my wil gesoek, jy het my wil gevind. Nou is dit tyd. Ek wil jy moet spreek wat jy sien. Ek wil jy moet spreek wat jy hoor. Ek wil jy moet klop oor wat ek vir jou bekend maak in hierdie wêreld. Amen. As God vir jou iets sê, begin dit te spreek, begin te verklaar. Amen. Die Here sê in sy woord, die meester se wonde. Sê Here, ek vat dit en ek spreek lewe oor my gesin. Ek spreek lewe oor my finansies, Here, in my werk. Waar ek werk, ek spreek lewe oor my situasie. Ek bring haar lewe deur my woorde. Ek bring haar lewe deur nie op te gee nie. Deur aan te hou klop, Here, en nooit op te gee nie. Amen. En dis baie mense wat al baie gevra het, wat al baie gesmeek het, wat baie keer geklop het, wat dan soos baie keer gesoek het voor die Here en geklop het en gesê, Here, maar wanneer? Jy het alles reg gedoen, jy het verklaar, jy het lewe gespreek met jou mond, jy het genoeg gebid, jy het alles gedoen met jou moes, die woord genoeg gelees, maar dit werk net nie uit nie. Die Here sê, het nog nie genoeg geklop nie. Ons weet nie hoe lank hy geklop het nie. Dit kon 'n geruime tyd gevat het, waar sy kop sy knie sit en sê, Here, is dit tyd? Dalk 2 ure? Amen. Tyd vir een, Here, dalk 2 ure? Weer weggeneem presies dalk 2-3 ure gewees en uiteindelik te gebeur. Die manifestasie van klop gebeur toe. Amen. Die 3 brode word aan die huis vir jou gegee. Meer as 3 brode word vir jou gegee uiteindelik. Amen. Omdat jy klop. Sien baie keer dink ons gebed is maar net om te vra. Maar klop is 'n ander aspek van gebed. Verstaan dit so vandag? Wie ondervind dit bietjie interessant? Het jy al gehoor so op 'n manier? Want ons het baie keer gebed, ons bid maar net en dis wat die Here bedoel deur klop. Klop is heeltemal iets anders as net om te vra. Amen. En om te soek. So kom ons begin klop voor die Here. Kom ons begin. Die Here sê, ek kom klop aan die deur van jou hart. Dis hoe ek maak gaan inkom in 'n feesmaal saam met jou. Die hoef nie lank te klop by ons, maar by baie mense klop hy ook lank. Hy klop ook vir jou. Hy klop vir jou siel en sê, wanneer jy die Here kom. Die Here klop gedurig in harte van mense. En hy is aanhoudend, is hy oorweldig. En hy het kompassie om mense sy hart oop te maak om in te nooi. Hy sê, ek kom klop voortdurend by jou. Wanneer gaan jy die deur oopmaak? Hy is altyd gedurig en aanhoudend aan die gang om by ons te klop. Hy klop by mense se harte. Hy sê, wanneer gaan jy die deur oopmaak? Wanneer gaan jy op kyk na my? Ek nie moet kyk na nie. Wanneer gaan jy die deur vir my oopmaak en inkom en 'n feesmaal saam met my kan hou? En my kan sit en 'n feesmaal kan hê saam met my. Hy is altyd bereid om te klop by ons, maar ons is altyd bereid om te klop by hom nie. En ek vra, die Here sê my deur die week ook, kom klop by my. En ek vra Here, wat bedoel jy met klop? Hy sê, hy wys my al die skrifte in die woord, hy sê kom klop en jy verder vir jou siel en weet dat die duiwel se mag vernietig is oor jou lewe en weet dat jy jou gesin bewaar sal word, dat alles sal goed gaan met jou, en jy geseën sal wees in die stad, geseën sal wees in die veld, dat alles sal goed gaan omdat jy my wil soek. Omdat jy my begeerte, omdat jy my kompassie soek, omdat jy my gees soek, omdat jy my lewe soek, omdat jy uitstorting soek vir meer van my. En daarom soek ons eers die koninkryk van God, die wil van God. As die koninkryk het, begin ons klop vir die koninkryk. Dan begin almal om ons die koninkryk te ervaar. Die gees wat lewe bring, die gees wat op uitgestuur word, die lewe wat God gee. So begin klop, so Elia en verstaan wat dit is, om die beginsel te verstaan van vra, soek en klop. Kom ons word ook mense wat vra, soek en klop. Amen, halleluja. Ek dink is tyd dat baie van ons begin klop hier. Jy het lang gevra, lang gehuil, lang gesmeek, lang angs gehad met dinge. Is tyd om ook te begin klop vir die Here. Amen. Hy is heilige naam. Jesus lewe. Jesus lewe. Amen. Kom ons hier in prys vir hom. Prys die naam van die Here. Halleluja. So ons gaan begin klop, ja. Ons begin klop vir dinge, begin klop vir elkeen se lewens hier. Ons begin klop dat die Here regtig ons ook begin beweeg en ons gebruik tot sy eer. En die Here gebruik mense tot sy eer wat verstaan hoe dit is om te klop. Dan maak jy verklaringe met word weer gedoen. Die Here sê hy doen niks op die aarde sodat hy eers sy profete dit bekend maak. Nou, hoekom maak hy die profete bekend? Want die profete delegeer en spreek die wil van God op die aarde en hulle begin klop voor die Here vir dinge wat moet gebeur. Dis hoekom 'n profetiese mantel so belangrik is vir ons.
Jy is 'n profeet vir jou eie lewe. 'n Profeet vir jou gesin, 'n profeet vir jou besigheid, 'n profeet van alles om jou. Begin klaar maak, begin klop vir die Here oor van dinge. En ek weet die Here gaan dit dat seën vir elkeen se lewe.